Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. Ek hoop julle het baie baie lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie dag. En dankie dat ek hierdie dag saam met julle kan begin in gebed. Nou ja, soos ek altyd sê, kom ons begin hierdie dag op die regte noot en bid lekker saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid vir nog 'n dag in ons lewens toegevoeg. Vader, baie baie dankie vir laasnag se rus. Dankie dat ons, liewe Here, kon rus inkry en dat U ons gespaar het om so hierdie dag te kan betree met U wat reeds voor ons uitgegaan het. Vader, my gebed is dat U vir elke boetie en sissa sal aanraak vandag. Liewe Here, met 'n geseënde dag. Liewe Here, ek bid in die kosbare naam van Jesus dat U asseblief vir elke een sal lei waar U hulle wil gebruik, dat U hulle voetstappe sal rig. Asseblief, liewe Here, waar hulle moet wees. En ek bid in Jesus naam dat dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit lei tot sukses en voorspoed, en so ook U naam kan verheerlik en die koninkryk van Jesus te kan stig. Vader, ek bid ook dat U vir elkeen sal vul met krag en ook met wysheid, insig, positiwiteit en goeie moed in alles wat vandag voorlê. Asseblief, Here, Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa vandag en hou asseblief vir elkeen veilig, waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al doen. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed vir elke een. Amen en amen. Julle moet 'n baie baie lekker dag verder hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Tot vanaand toe. Bye bye.